My siel wag net op God, want my verwagting is van Hom. Welkom by Geloofspad. In Psalm hoofstuk 62 vers 5 praat Dawid met sy eie siel en dring daarop aan om in God alleen te rus, want sy hoop kom van Hom. Hierdie tema ekho dwars deur die psalm as 'n oproep om ons innerlike onrus te stil, ons rustelose harte te kalmeer en op God se soewereiniteit te vertrou. Dawid, wat vertroud is met die druk van oorlogvoering en onsekerheid, vind stilte nie in die afwesigheid van geraas nie, maar in die teenwoordigheid van 'n God wat sy rots en redding is. Sy siel wag in stille vertroue, want hy weet dat God alleen sy verlosser is. As gelowiges word ons ook geroep om op God te wag. Ons harte, net soos Dawid se, is dikwels gevul met angs en bekommernis, maar ons word aangemoedig om nie te kwel nie, maar om al ons bekommernisse op Hom te werp. In ons stilte voor God erken ons sy wysheid, sy voorsienigheid en sy vermoë om ons te verlos. Dit is in hierdie stilte dat ons hoop vernuwe en versterk word, want ons weet dat God getrou is en ons nooit sal begewe of verlaat nie. Die Nuwe Testament ekho dieselfde oproep tot rus. In Romeine hoofstuk 5 vers 2 herinner Paulus ons daaraan dat ons kan jubel in hoop uitsien na die uiteindelike verlossing van ons beproewings deur Christus. Ons word geroep om in Hom te bly, om in sy liefde te rus en te vertrou dat alle dinge, selfs in ons diepste bekommernisse, sal meewerk tot ons beswil en sy eer. Wanneer ons kies om in God alleen te rus, erken ons dat Hy ons genoegsaamheid, ons rots en ons redding is. Hy alleen kan ons vrese kalmeer, ons angstige gedagtes stil en ons vrede gee wat alle verstand te bowe gaan. Ongeag die storm wat ons in die gesig staar, kan ons verseker wees dat ons hoop nooit geskit sal word nie, want ons rus in die veilige arms van ons Verlosser. Kom ons bid. Liefdevolle Vader, wat 'n opwinding om te weet dat al my hoop van U afkom, al my sekuriteit, al my liefde, al my blydskap en al my behae is in die Here Jesus Christus gegrond. Dankie dat ek elke oomblik van die dag en nag na U kan kom en in U kan rus. In Jesus se naam bid ek, amen.